Voorsitter, 2025 vlak 2 streekskampioenskappe, 200 meter borsslag. My hart klop in my keel. Dames en here, ek het nie my hart gevra wat om te doen nie. Ek het my kop gevra. Alles deeglik beplan, elke asemteug bereken. En toe wen ek. Te danke aan wiskunde. Daarom glo ek, wiskundige denke is belangriker vir tieners as wat meeste skoolvakke bied. Hoekom? Want wiskunde leer jou nie net somme nie. Dit leer jou hoe om te kies. Kom ons begin by die kern. Wiskunde leer jou hoe om tussen opsies te kies. Soos, watter pad kies ek? Watter besluit maak sin? Watter keuse het die beste gevolge? Professor Hercules Nieuwoudt aan die Noordwes Universiteit, 'n kenner in wiskundige geletterdheid, het op Maart 2023 op Litnet Akademies geskryf: Wiskundige denke is nie net oor syfers nie. Dit leer leerders hoe om probleme te ontleed, opsies te evalueer en logiese gevolgtrekkings te maak. Hy sê hierdie vaardighede is noodsaaklik vir verantwoordelike besluitneming. En dis nie net hy nie. Dr. Keith Devlin, 'n kognisiespesialis aan Stanford Universiteit, skryf in sy 2022 boek The Math Gene: Wiskunde oefen die brein om patrone raak te sien, opsies te evalueer en besluite te neem op grond van feite eerder as impulsiewe gevoel. Nou ja, dames en here, dis 'n feit soos 'n vet koei in die somer. Wiskunde is nie net vir die eksamens nie. Dis oefening vir jou brein om te kies. Soos klavier oefen vir 'n konsert, oefen wiskunde jou vir die lewe. Ander vakke leer jou feite. Wiskunde leer jou hoe om te kies. Tweedens, tieners is emosioneel. Ek weet, ek is een. Partydae voel my kop soos 'n ontploffende TikTok videolys. Alles gebeur gelyk en niks maak sin nie. Maar weet u wat help? Wiskunde. Dr. Melanie Verhoef, kliniese sielkundige aan die Universiteit van die Vrystaat, het in Augustus 2022 vir Marula Media verduidelik: Tieners se brein is nog besig om te ontwikkel, veral die prefrontale korteks, wat verantwoordelik is vir rasionele denke. Oefening in gestruktureerde logiese denkprosesse, soos in wiskunde, help om emosionele impulsiwiteit te balanseer. So, wiskunde leer jou hoe om te dink voor jy kies. My hart is vir bloedsirkulasie. My kop is vir keuses. Dis bewys. Ek het 'n vriend wat sê hy volg sy gevoel. Dieselfde vriend het ook al 3 keer sy foon in die toilet laat val. Maar dit nou daar gelaat. My punt is, as jy nie logies kan kies nie, kies die wêreld vir jou. En dit eindig selde goed. Laastens, vat van môre. Die wêreld verander vinniger as wat ons handboeke kan byhou. Kunsmatige intelligensie, robotika. Die beroepe van 2030 bestaan dalk nog nie eens nie. Maar een ding is verseker, jy moet kan dink. Sadia Zahidi, besturende direkteur van die Wêreld se Ekonomiese Forum, het in Mei 2023 se Future of Jobs Report gesê: Analitiese en kreatiewe denke is die sleutelvaardighede vir werkers in 2023 en daarna. Probleme oplos gebaseer op wiskundige denke is ononderhandelbaar. Het u gehoor? Ononderhandelbaar. Nie ag as jy wil nie. Nee, noodsaaklik. Party mense dink ek's 'n nerd omdat ek van wiskunde hou. Maar ek sê dankie, want nerds verander die wêreld. Kyk maar na Elon Musk. En daarom, meer as enige ander vak, leer wiskunde jou om te dink op 'n manier wat sin maak. Lank na eksamen verby is. Dames en here, nadat u ook saam met my die swembad uitgeklim het, stem u saam. Wiskundige denk is belangriker vir tieners as wat meeste skoolvakke bied. Dit leer ons om logies te kies, nie net te volg nie. Dit anker ons emosies en dit berei ons voor vir 'n wêreld wat logika bo leerwerk stel. Ek kies nie wiskunde omdat dit maklik is nie. Ek kies dit omdat dit werk. En net soos elke dag my toekoms bou, begin ek by wiskundige denke.